lof, al die eer, al die aanbidding. Hy alleen is 'n werklikheid. Amen. Mag Jesus ons styf vashou. Mag ons vandag 'n geseënde dag in die Here hê. Ek wil vanmôre vir almal sê, weet jy, Jesus is baie lief vir jou. Besef jy vanmôre dat Jesus het jou bitter lief? Amen. Hy het jou duur gekoop deur sy kosbare bloed. Het hy jou vrygemaak. Jy is vanmôre God se kind, gered uit genade en genade alleen. Prys die Here. Ek eer die Here dat ons vanmôre kan saamkom in die naam van Jesus Christus. Is alles reg, my boetie? Amen. Prys die Here. Ek gaan my boetie vra om vir ons te open met gebed, asseblief, broer. Baie baie dankie, my koning, ons Here Jesus Christus, dat ons weet as ons nie hierdie seun bid, kan ons nie by die Vader uitkom nie. Dankie dat U ons ook vanmôre op hierdie lang pad veilig hier gebring het, oor die Here. Dat ons hier na U woord kan kom luister, want U woord beteken vir ons so baie. Ons is so dankbaar vir dit wat U ook al reeds vir my gedoen het met die kanker wat ek gehad het, die prostaatkanker, het U my gesond Amen. gemaak. Halleluja. U is waarlik so goed. Ek kan my lewe nooit insien sonder U nie. Ja, Jesus. Ons bid vir die minder bevoorregtes. O Here, dat ons nie sondig aanbidders wees nie, maar dat ons elke Yes, dag Lord. sal aanbid. Yes, Lord. Vir ons moet dit elke dag 'n Sondag wees, want U is so goed en U is lief vir ons net soos ons is, maar U het ons ook te lief om ons te los net soos ons is. Baie dankie, my koning Jesus Christus. Amen. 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 Prys die Here. Kom ons staan daar reeds. Kom ons sing lekker saam. So sal ek prys my hele lewe lank. So sal ek U prys my hele lewe lank. Ek sê my hande na ek sê my hande na Ons moet die Here dien. As 'n liedjie wat die leerlinge sing, ek kyk nie meer rondom my nie. Amen. Ek wil die Here Ja, dien. ek wil hom dien. Met my hart en my siel wil ek die Here dien. Weet jy wat jaag ons weg? Hierdie goedjies, dinge en karre. Om agter mense aan te hardloop. Om 'n mense behaar te wees. Is dit waar? Ons kan nie almal tevrede stel nie. Is dit waar, vanmôre? Dit het my jare gevat om dit te leer. Die een is gelukkig, dan is die ander een nie gelukkig. Is dit waar, broer Willie? 'n Pastoor hardloop net so. Want almal moet gelukkig wees. Weet jy wat sê my broertjie vir my vanmôre? Ag, nou die dag, my broertjie jonger as ek. Hy sê, weet jy hoekom het jou hartversaking gehad as gevolg van die ding Dit is. wat jy almal wil tevrede stel. Amen. Ek kan nie, dierbare kind van God. Ek is geroep om die evangelie te verkondig. Ek is geroep om liefde te gee. Ek is geroep om siele vir God te wen. Dit is al. Amen. As jy die liefde nie aanvaar nie, let it be. Amen. Prys die Here. Kom ons dien die Meester. Kom ons vergeet die dinge wat agter is en ons strek ons uit na die ding wat voor is. God het gesê, nie Johan Viljoen of Piet of Paul nie, die Here sal hier invoeg. Die Here het gesê, ons gaan die kerk bou en die Here gaan help dat die kerk vol is. Amen. Prys die Here. Kom, elkeen van ons doen ons deel om hierdie kerk vol te kry. Ons kry nie eers die kerkie vol nie. Hoe gaan ons die groot kerk Nee, die vol Here kry? sal self. Amen. Prys die Here. Ons het jare gevra. Ons het jare gevra na die Vader. Ons het jare gesoek na die Heer. Ons het God wat die Heilige Gees van die lewe verandering meer. En dit Halleluja. Dis alleen die Heilige Gees wat die verandering bring. Kom ons sê vanmôre vir mekaar, 'n mens kan my nie verander nie. Is alleenlik die Heilige Gees. Kom ons laat toe dat die Heilige Gees ons sal leer en lei aangaande die weg wat ons moet gaan. Amen. Amen. Prys die Here. Al die ander dinge, kind van Here, as 'n mens se gees jou lei, dan raak jy moeg langs die pad. Maar as God se gees jou lei, dan versterk hy jou en hy dra jou deur. Hy gee jou krag vir die nuwe dag. Wie van julle het bietjie krag nodig vanmôre? Wie sê, Here, ek het 'n charge nodig? Steek jou hande vanmôre op en sê, Here, aan U, my God, al die lof, al die eer, al die aanbidding. Here, ek het vanmôre weer die salwing van die Here in my lewe nodig. Here, nuwe vuur, nuwe krag om aan te gaan. Here, U het nooit vir ons geroep om kom moeg raak langs die pad nie. Maar Here, U het vir ons gesê volhard tot die einde toe. Here, daarin sal ons ons kroon kry. Here, baie mense spring weg dat die rook dryf, maar hulle raak moeg langs die pad. Here, dat ons sal inhaak by ons broer en suster en sê kom ons gaan aan, kom ons dien die Meester. Hy alleen is trou. Dankie, Here Jesus. Amen. Er staan vanmôre iemand wat 'n getuie het tot eer van hierdie groot God. Halleluja. Ja. Prys die Here. Halleluja. Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Josua het gesê: "Kies vandag wie julle wil dien. Maar ek en my huis, ons sal die Here dien." Die saak om die Here te dien lê by elke individu op hierdie aarde. Jy kan besluit wat jy wil doen. En nou wil ek vir my man 'n bemoedigende woord gee. Die Here het gesê hulle sal een een inkom. Die Here het gesê hy gaan die nuwe kerk volmaak een een. So ons gaan nog lank lewe. Een een. En Tannie Elma het gesê, die Here het gesê hy sal wegvat wat moet wegvat en hy sal instuur wat moet inkom. Dis nie my werk nie. Ek kan mos nie almal in 'n hok toesluit nie. Kan ek dit doen om broer Attie? Hoe gaan ek dit regkry? Dis mense met hande en voete wat my kan slaan dat ek op die grond lê. Hoe doen jy daai? Jy kan nie vir iemand kies wat hulle moet doen nie. Ons, die God het die mens gemaak met 'n wil. Ek wil of ek wil nie. Of dit tot sy nadeel is of nie, ek kan niks daaraan doen nie. Maar ek en my huis sal die Here dien. Dit is maar wat ek vir julle wil sê vandag. Amen. Sorry. Goeiemôre almal. Nou die Here is goed. Hy voor ons vra wat ons nodig het, weet hy mos. En dit was gister vir my so besonder toe ons daar by die Jesusfees gekom het. Suster Louisa, wat hier is. Toe ons nou vir mekaar sien en mekaar groet, sê sy maar sy het so kry so warm. Ons vrouens ken daai hitte. Sy kry so warm en sy het haar lappie by die huis vergeet om haar mee af te vee. En ek sê vir haar maar ek het een van hierdie koel lappies, hierdie wat so ysig word. Ja, ek gaan haal hom vir jou. Sy sê nee, is nie nodig. Ek sê vir haar, ek het toevallig ekstra en ek is so bang ek hardloop sonder hom rond. Elke kar en elke sak en elke alles het een. Maar ek het 'n ekstra een in my kar. En sy stap saam met my en toe sy hom kry, toe sê sy jy sal nie glo nie. Annetjie, ek wil 'n gryse gehad het en toe gee ek vir haar 'n gryse. Nou ek Prys sê die jy Here. nou was jy Hier is behoeftes. Prys die Here. Het ken julle daai goed? Ja. Hy ding werk aan bitter bitter goed. Hoe meer jy hom skud, hoe koeler raak hy. Lyk my Jesus moet ons bietjie skud. Amen. Dat ons kan ander mense help. Prys die Here om weer terug te keer by die Here. Suster David, hoor ons nou? God ken die hoekoms en die waarom, so ja, maar in al die dinge is ons meer as oorwinnaars. Niks sal ons skei van die liefde van Jesus niemand, niks nie. God ken die hoekoms en die waarom, so ja, maar in al die dinge is Prys die Here. Nog iemand wat 'n getuie het tot eer van die Here? Amen. Prys God. Ek is so dankbaar. Suster net hy mic vir my net afsit vir my. Is af. Is hy af? Trek hom net daar. Hou jou in. Amen. Ek is so bly vanmôre. Ek weet nie van jou nie, maar ek dien 'n God wat kanker doodmaak. Amen. Amen. Kan broer vir ons vanmôre sê amen? Hy maak kanker dood. Hy gee chemo waar die dokters nie meer moed het nie. As die dokters moet opgee, dan is Jesus ons moed. Baie keer moet ons miskien daai pad loop dat ons moet by Jesus uitkom en roep na hom en sê, Here, sien my raak. Ek sal nooit anders te kan praat vanmôre as om te sê hierdie God wat ek dien, hy is in staat om elke siekte gesond te maak. Hoor mooi vanmôre, hy is in staat om jou te bevry van jou verlede. Die mooiste van alles is, hy is in staat om jou verlede te vergeet en nooit weer daaraan te dink. Amen. Hy is nie soos 'n mens, kind van die Here. Hoor mooi, ek het 'n vreeslike probleem gehad met ek kan myself nie vergewe nie. Terwyl Jesus my lankal vergewe, loop ek met hierdie skuldgevoel in my en die duiwel kataas aan my. Maar weet jy, ek luister 'n preekie van pastoor Pieter Swanepoel en hy sê die skuldbrief is vasgeslaan. As jy na die Here toe gegaan het en jy het bely, suster Annetjie, vergewe God dit. Weet jy wat doen hy? Hy vergewe nie net nie. Hy vat dit en hy werp dit in die diepste van die see en hy dink nooit weer daaraan nie. Kan ons nie die Here prys vanmôre? Weet jy, mense sê drank is 'n verwyderaar. Hy verwyder die huwelik, hy verwyder jou kinders, hy verwyder jou huis. Maar ek ken vanmôre die een wat jou sonde vir jou vergewe. Hy verwyder sonde van jou. Hy maak sonde vir jou afskuwelik. Dat jy nie weer wil deel wees daar. Is dit waar vanmôre? Hoor mooi vanmôre, jy wil nie meer proe aan dit wat die wêreld vir jou skenk nie. Amen. Jy wil nie meer luister daarna nie. Jy wil nie jou oë vuil maak deur wêreldse goed nie. Jou hele wese draai om en sê, Here, ek wil die Here dien. Weet jy, ek praat met Bertie en hy sê hulle het nou die dag het hulle geestelike 'n video gekyk of 'n fliek gekyk en daarna het hy met sy Bybel gaan sit en hy het afgesonder tot ek weet nie 12 uur, 1 uur die oggend. Man, hoor mooi vanmôre, dis wat die Here van ons soek. Wanneer laas het jy 'n ekstra myl geloop saam met Jesus? Amen. Ek het 'n boodskapie gestuur van 'n pastoor wat sê, ja, as jy bid, kind van die Here, kom God vir jou deur. Hy vertel met mense wat siek is, as jy vir hulle bid, dan gebeur daar iets in hulle breins. Dit is. Daarom het ek vir my broer gesê, gaan sit by jou vrou en bid vir haar. Want die deurbraak kan kom op die laaste sekond. Is dit waar vanmôre, kind van die Here? Hoor mooi vanmôre, en hy sê 'n ding. Hy sê ons moet die woord van God vat en ons moet hom hardop lees vir 12 minute. Dit is. En ek het dit begin doen. Ek sukkel verskriklik om te lees. O mens, dit word en ek sukkel om te lees. Maar weet jy wat? Ek is besig om my te beoefen. Amen. In die godsaligheid. Ek wil nie 'n boek lees, ek wil God se woord lees. En vanmôre sê suster Selma vir my, ag sy tel my altyd op, man. Sy sê vir my, weet jy, jy lees al klaar baie beter. Nee, dis goed. Amen. Goed, beter, beste. Prys die Here. Ek wil daar by die beste uitkom. Want dit gaan net oor Jesus. Ja. Weet jy, ek wil vanmôre vir jou sê, dit waarmee jy jou besig hou, is waarna toe jy op pad is. Hou jou met wêreldse goed op, jy's op pad wêreld. Dit is. Hou jou op, kind van die Here, om altyd na mense te kyk en jou antwoord by mense te kry. Dit is. Dan kry jy springkangees. Jy's nou die kant, nou daai kant. Ja, waar. Maar wanneer jy opkyk en sê, Here, laat U wil in my lewe geskied. Weet jy wat, kind van die Here, ek praat die week met suster Selma en ek gaan reguit praat vanmôre. Weet jy, ek sê vir iemand, hy sê, joh pastoor, maar die mense het dan 'n ou dun velletjie, hulle kry hom gou seer. Jy moes onder evangelis Janie Pretorius gewerk het. Hy het jou afgeskil in die loopbaan. So sleg as dit. Ek het eendag die heel nag was hier in Moreesburg. Reën het en ek het seker 5 keer die aand al die tentpenne geskuif. En al my klere is sopnat. En ek trek so 'n okkiebroek, sien jy, okkiebroek, okkie lank, okkie kort trek ek aan, want al my klere is nat. En 5 uur die oggend toe slaat ek teen sy karavaan. Ek sê, lig jou daar uit die bed uit en kom help my. Jy lê die heel aand in vrek en ek moet hierso. En ek kom Ja, ek verwag net. en hy sê vir my, broer, maar hardloop maar die middeltent uit. Nou het hulle die hele tent los nou, vas hulle hom. En ek gaan in soos 'n bobbe aap en ek hardloop met daai middeltent. En hy hele tent, hy swaar dierbaar. Hy val my binne in die grond dat ek nie my goed gebreek het nie. En ek kruip daar uit. Ek seil daar uit want die tent is swaar bo op my. Hy het nie 'n saakie, weet jy wat sê daai aand? Hy sê vir my daai aand en jy met jou manga, Jou okkiebroek. jou okkiebroek, jou manga. O, hy het jou gewag. Hy sê as die bene lorry verbykom, dan tel hy jou op en hy bietjies is dun en wit. Amen. Hy sê jy kan maar optrek, jy moet weer aftrek. Maar vandag moet 'n mens so versigtig wees. Ja. Is dit waar, kind van die Here? Ek het nou die dag vir iemand gesê, maar lyk my die skoene het jou gepas. Dis hoekom jy kwaad geraak het. Hier's geen name genoem nie, maar lyk my die skoen het jou gepas. Is dit waar? As die skoen jou pas, trek hom aan. Is dit waar, broer Willem? Amen. Mag die Here God ons help dat die waarheid sal ons vry maak. Is dit waar dat ons by God se waarheid sal bly? Amen. As God se woord sê jy mag nie steel, ja, mag jy nie steel nie. As hy sê jy mag nie hoereer, ja, mag jy nie hoereer nie. As hy vir jou sê jy mag nie lieg nie, ja, mag jy nie lieg nie. As hy sê jy moenie skinder nie, dan moet jy nie skinder nie. Maar hy, ons is hom lief vir hy laaste een. Is dit waar party mense ry myle en myle agter daai saak? Ek ook nie teen skinder. My tema, maar jy, waarom oordeel jy jou broer? Ja. Of jy ook, waarom verag jy jou broeder? Want ons sal almal voor die regterstoel van Christus gestel word. Ek wil vanmôre vir jou sê, ons hou ons besig met dinge wat nie God se dinge is nie. Is dit waar vanmôre? Ons oordeel mense terwyl ons besef, Here, met dieselfde oordeel wat ek iemand anders te oordeel, gaan ek geoordeel word. As Jesus my geoordeel het, kind van die Here, was ek lankal in die hel. Hoe lank? Is dit waar vanmôre? Maar weet jy, ons kom op daai stage, ek is bietjie beter as jy. God se woord sê oppas jy wat dink jy staan, dat jy nie val nie. Ja. Jou val is so naby, as jy nie besef, maar Here, ek is afhanklik van God en God alleen nie. Is dit waar vanmôre? Maar jy, hoekom oordeel jy jou broer? Weet jy, ons is besig in die kerk met fabels, man. Dit is. Is dit waar vanmôre? Pastoor, hoekom doop jy in die Vader, die Seun en die Heilige Gees? Hoekom doop jy 3 keer? My pastoor doop net 1 keer. Man, maak nie saak hoeveel keer jy gedoop is nie, jy moet gedoop word. Ja, jy moet. Is dit waar? Pastoor, maar ek eet nie dit en ek eet nie dit nie. Dis nie nodig dat jy dit in ander mense se kele indruk nie. As God met jou gepraat het, dan besef jy, Here, ek sal dit nie doen nie. Maar ons hou ons besig met hierdie fabels. Jy moet 'n vrou, jy moet 'n hoofbedekking dra. Man, God se woord sê so. Elkeen lees dit mos en elkeen doen soos sy hart hom oortuig. Dis mos nie nodig dat ons ure spandeer van die kerkdiens met sulke goeders nie. Broer, suster, hoekom oordeel jy jou broer? Terwyl jy in genade staan. Wie van julle kan vanmôre sê ek staan alleen op God se genade? O, ja, ek ook. Ek is so afhanklik van hom, Bertie, want as hy sy hand wegvat, Ja, dan is sy hand van liefde, is liefde wat my hou. Nie my goedheid nie, sy goedheid. Dit is. En dan wil ek vanmôre vir jou sê, weet jy kind van die Here, as ons genade kan kry om ons broer en suster te los, in hand in eie boesem te steek en te sê, Here God, hoe lyk ek vanmôre voor U? Want hoor mooi, ek gaan nie eendag, ja, die Here gaan vir my vra, Hoe het jy na jou gemeente gekyk? En dit was al die jare my probleem. Ek was bang ek word veroordeel deur God omdat ek mense verloor. Maar God ken my hart. Solank ek liefde saai, solank ek doen wat my ou moedertjie vir my gesê het, Johan, ek bid dat die Here jou oë, Jesus se oë sal gee om deur Jesus se oë na mense te kyk. Maar ek kan nie iemand hemel toe sleep nie. Is dit waar vanmôre? Elkeen gaan sy eie pad dra eendag. Is dit waar vanmôre? Ja, nee. Hou op om mekaar te veroordeel. Beoordeel mekaar aan die woord van God. Dit moet ons doen. En dan moet ons na mekaar toe gaan en met mekaar gaan praat. En sê broer, die wat jy doen, waar kry jy dit in God se woord? Wie het jou oortuig om nie meer te doen wat God se woord vir jou sê nie? Want hoor vanmôre, baie kerke is vanmôre teenstrydig met God se woord. As God se woord sê, 'n vrou mag nie preek nie, dan sê God se woord 'n vrou mag nie preek nie. En Amen. Is dit waar, broer? Ons draai dit. Want die kerk, die wêreld het anders te gesê. Hoe sit humanisme? Ons mag nie verskil maak nie. As God se woord so sê, dan sê God se woord so. Is dit waar vanmôre, kind van die Here? Waarom verag jy jou broeder? Hoe kyk jy vanmôre na jou broer en suster? Na hulle swakpunte. Soos jy kyk na sy swakpunte, so sal hy swakker word. Is dit waar vanmôre? Maar as ek in Annetjie iets kan sien wat kosbaar is in God se oë en ek begin te delf na daardie kosbaarheid, dan blom Annetjie. Is dit waar vanmôre? Weet jy, kind van die Here, mag God ons help dat ons wysheid van die Here sal kry. Die broer, hy vra vir my, pastoor, wil nie saam met my ry met lorry nie. Suster Selma sê nee, ry nie daai lorry nie. Ek sê nee, ek gaan nog 'n plan maak. Toe ek inklim, het ek bo kom, toe ek so moeg, toe het al hierdie spiere gesmaak het, het gespeur. Ek weet nie hoe kan die broer is ouer as ek, maar hy woep wap net daarop. Prys die Here. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Ons het nou die dag gesê, vir die Jood raak ek soos 'n Jood om die Jood te wen. Is dit waar? Vir die een wat sonder wet is, raak ek soos sonder wet om hom te wen. Nie dat ek sal begin sondig nie. Hoor mooi vanmôre, Jesus het hom voorgenem om nooit te sondig nie. Maar Jesus het meer gearbei onder die sondaars. Hy was meer tussen die hoereerders en die afgodsaanbidder. Jesus was daar gewees, want hoekom het Jesus gekom? Hy het gekom vir die sondaar. Wie van julle was dan altyd skoon en heilig voor die Here? Broer Willie het altyd 'n mooi ding gesê, hy was 'n mooi sondaar. Maar sondaar was ons sondaars. Amen. Prys die Here of jy mooi of lelik was. Prys God. Ek was 'n mooi jong man, nou is ek nog net mooi. Amen. Prys die Here. Sal almal, ek moet dan my eie kleintjie opbak op wat sê. Ons sal almal voor die regterstoel van die Here in Christus verskyn. Nee, o nee. Van God verskyn. Ja. Hoor mooi vanmôre man, ek kan my so heilig hou. Maar vanmôre weet ek my heiligheid lê by die Here Jesus Christus. Niks gaan sy oë verby nie. Niks gaan sy ore verby nie. Is dit waar vanmôre? Hoekom sê hy dan, roep my aan in die dag van benoudheid? Ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. Roep hom aan man. Wees regverdig voor die Here. Pastoor, dis al moeilik. Nee, is baie maklik. Wees afhanklik van die Here. Ja. Besef, Here, U het my op aarde gesit dat my liefde kan skyn. Maar Here, help my om nie te veroordeel. Ja. Dat ek my hand in my eie boesem sal steek. Sal sê, Here, lyk ek vir U. Ja. Wie van julle kan vanmôre met 'n opregte hart sê, jy's geestelik baie hoër as die dag toe jy tot bekering gekom het? Ja, ek ook. Amen. Dit moet gebeur in ons lewe. Ons moet elke dag, Maar daar kom maar daar wat ek voel, joh Here, nou sit ek hom onder die modder, was jy ook al in daai dag? Ek is so dankbaar dat God hoor jou as jy roep uit die modder uit. Is dit waar? Hoor gou mooi die verlore seun, hy sit in die modder, man. Hy is tussen die stinkvarke. Wat gebeur? Hy roep, hy sê Here, ek het gesondig teenoor U, teenoor my Vader en teenoor God. Ek sal ter Hierso pastoor. En wat het pastoor nou weer gesê? Van wie nou iets hoor? Pastoor het gevra wie kan Voel jy sê hy is hoor? vandag Voel jy hoor? As wat jy tot bekering ja. so meer geestelik. Klim Ja. op. Amen. Ja. Amen. Jy Prys die klim op. Here. Ja. Dit weet ek, want Ja, hoekom? Bertie is besig. Hy raak besig met God Ja, se hy is woord. besig met die woord reg by. Weet jy hoe opgewonde maak dit my? Ja, hy is besig. As ek sien, joh Here, 'n nuwe bekeerde Ja, mens nee. soek die Here. Broer, Willie het 'n mooi ding gesê. Hy sê hy kan sien dat iets gebeur. Ja, nee, jy kan dit Hy sien. sien nou meer 'n messteker, hy is nou Ja. steker. Amen. Ek het hom gesê een van die dae bring hy die woord. Amen. Hy sê ja, hy wil dit nie by Telegram, hy wil ons in ons oë kyk. Hy wil ons Amen. insien. Prys die Here. Hoor gou, almal voor die regte stoel van Christus gestel word. Ja. Weet jy die ironie is? Ons almal gaan voor God verskyn. Ja. Dan hoor ek daar is bedieninge wat sê ja, hulle hou soul day. Hulle bid nou vir die afgestorwenes. Hulle gee tiendes vir hulle. Hulle gee tiendes vir die wat dood is. Ja. Dat help nie, my broer. Jy het gearriveer. Toe die dag so maak. Dis dit verby. Ons almal gaan so maak 'n laaste Ja, op asem. 'n dag. Maar nie nou nie. Dan arriveer jy. Hoe jy gelewe het, so sal jy sterwe. As jy in die Here gelewe, kan ek dit weer vanmôre sê. As jy waarlik in die Here gelewe het, gaan jy in die Here sterwe. En daar's geen groter geskenk. Weet jy, ek sal vir my vrou man, ek is so dankbaar. Ek het vir haar so 'n dingetjie gekoop vir haar foon ding, en man, sy is sommer weer lief vir my. Sy kom druk my eintlik vas, prys die Here. Hoor gou mooi. Hoor mooi vanmôre, maar ek wil vanmôre vir jou sê. Die grootste geskenk wat jy vir jou familie kan gee, is om te weet as jy sterf, jy's by Jesus. Dit is die waarheid, jou broeder. Daai seer sal altyd daar bly. Daai hartseer sal altyd daar wees. Maar hoor mooi vanmôre, jy weet, hulle het voor jou Ja, hulle moet uitgegaan. net hemel toe Ek gaan. weet my moedertjie wag vir my. Ja, net hemel toe gaan. Amen. Romeine 14 vers 7, broer Johan. Die wat die woord van die Here het, kom ons lees dit saam. Hoor wat sê God se woord. Want niemand van ons leef vir onsself nie. En niemand sterf vir homself. Kyk hier so man, solank dit net met my goed gaan. Solank ek net tevrede het, is dit alright. Dat ander mense maar doodgaan van die honger. Wat sê Jesus daarvan? Weet jy wat sê Jesus? Hy sê die armes sal julle altyd onder julle hê. Ja, sê so. As jy gee vir die arme, leen jy aan Jesus. Dit maak nie dat jy moet al die boemelaars in die dorp by jou kom aanklop nie. O nee. Hoor gou mooi, want as jy nie werk nie, kan jy nie eet nie. Ja, jy moet werk. Kom werk vir jou kos en ek gee vir jou kos. Ek is nou baie lui. Amen. Prys die Here. Is dit waar, broer Johan? Ja, dit is. Wat sê hy? Hy sê die luiaard gaan kyk na die muur en word wys. O, die Bybel sê. Is dit waar vanmôre? Amen. Nee. Ja. Want niemand van ons leef vir homself nie en niemand sterf vir homself. Sjoe. Weet jy wat dit maak vanmôre dat ek besef, Here, so baie keer gaan dit vir my, wat kry ek in die saak? Ek is nou goed vir Bertie want ek weet Bertie is al goed met elektroniese goede. Ja, Bertie speel drome. Vanmôre toe sê ek my broer, die ding jong, gister dog, Here, hoe gaan ek nou maak? My aircon kan nie aankom nie. Ek sê Bertie, kyk gou vir hom. Hy sê pastoor, die battery is verkeerd om ingesit. Ek sê nee, ek het aan die ander kant ook probeer, hy wil nie werk nie. En ek het hom gesê, vat hom huis toe, maak hom oop en maak hom skoon. Amen. Maar ek moenie vir hom goed wees omdat ek iets van hom kan kry nie. Nee. Ek moet vir hom goed wees ter wille van Jesus. Ja. Dit moet alles gaan ter wille van Jesus. O, pastoor, mense het my al seer gemaak. Weet jy wat ek wil vanmôre vir jou sê? Ek glo nie as meer mense het iemand seer gemaak as vir my nie. Want suster Selma sê die mense sien jou raak omdat jy sagte hart het. Maar hoor vanmôre mooi. Ek kan eendag voor die Here God staan en sê Here, my bedoeling van my hart was opreg. Is jy waarlik opreg met jou? Broer Johan sê net hom. Ek wou iets gedoen het en ek het vergeet, ons gaan dit net doen. Ons moet 'n bietjie mekaar vasdruk en asseblief, as jy nie wil iemand vasdruk nie en dit kom nie uit die gees, uit die liefde van God nie, dan doen jy dit nie. Maar meer is dit wat ek vanmôre vir jou sê. As jy huis toe gaan, klim op jou foon en bel die een wat jy die minste lief het vir. Hoor jy? Sê vir daai persoon, hoor jy? Ek wil vanmôre bely. In my hart het ek nie reg gevoel teenoor jou nie. Maar ek wil bely vanmôre. Gaan bel jou broer, gaan bel jou suster en maak reg. As die lewe vir ewig gewees het, kon ons so gelewe het. Maar 'n oogwink. En wat baat dit die mens ons staan langs die graf en ons skreeu en ons huil, terwyl in ons hart, terwyl hulle gelewe, ons kon regmaak. Pastoor, hulle moet my bel. Nee, gaan jy, gebel jy. Dit vanmôre opdrag wat die Here vir elkeen, hy het dit vir my ook vanmôre gegee. Die een wat jy die minste van hou op die oomblik. Daar's tye wat ek almal liefhet, maar daar's partykeer wat ek iemand bietjie minder liefhet. Kan jy vanmôre amen sê daar? Amen. Gaan en gaan bel daai een. Ja. So bietjie minder. As ek dink aan hom, dan krap my ingroei toenail 'n bietjie. Ja. Gaan na daai ingroei toenail een toe en bel hom. Jy weet nie miskien wat gebeur in sy hart as jy hom bel. Asseblief. Ek glo dis 'n opdrag van die Here. Gaan bel daai persoon wat jy vanmôre voel, Here, ek is minder lief vir hom. Sê vir hom, hoorie man, in my hart, soos die Here jou lei, maak reg. Tyd is nie ons deel nie. Tyd is God se tyd. Amen. Weet jy wat sê hy? Hy sê as jy nie iemand kan vryspreek nie, kan Jesus jou ook nie vryspreek. Maklik om met die mond te sê. Dis wat broer Johan net sê. Is maklik om met die mond te sê ons is lief vir mekaar. Maar hoe lyk jou hart vanmôre? God se woord sê bedrieglik hoe alle dinge is die mens se hart. Dit waar vanmôre. Want as ons lewe, lewe ons tot eer van die Here. Is jou lewe vanmôre waarlik waar tot eer van die Here? Ek gaan 'n ding vanmôre bely. En ek het dit nou die dag gesê. Gelukkig kan hulle sê die ou man raak oud, hy vergeet om het, hy het dit gesê. Die 1 Januarie, toe maak hierdie man 'n besluit en sê, ek het nog nooit 'n nuwe jaar voorwensel of wat gehad. Voorneme gehad. Toe sê ek, Here, hierdie jaar vlug ek van elke teken van kwaad. Oom Diek van der Walt het 'n mooi ding gesê. Hy sê as hy jou iets doen, eet hom. As hy jou sleg doen, los hom. Alles wat jou nie goed doen, vlug daarvan. Hoor jy mooi? Nie die mens nie, maar die ding wat die mens doen. Is dit waar vanmôre? Want ek wil vanmôre vir jou sê, sonde lê en loer vir ons. Is dit waar vanmôre? Want as ons leef, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterwe ons tot eer van die Here. Hoeveel mense sterf? En in hulle laaste oomblikke, as hulle maar net kon roep en sê, Here, ek het julle vertel van Voltaire. Hy het 'n hele seminaar gehou om te wys God is 'n mite. En hy het die heeltyd gespot en gesê, as daar 'n God is, maak my nou dood. En na die is almal 'n klomp wetenskaplikes. En toe die seminar verby is, toe stap hy uit en God stuur 'n klein muggie en hy vlieg in sy oog. En as gevolg van die muggie kry hy oogkanker. Hy sê voor sy sterfdag was sy kop so groot, dubbel of 3 keer groter geswel. Hy het geskreeu van die pyn. En toe hy sterwe, toe roep hy hierdie woorde. Toe sê hy, gaan sê vir die wêreld, Voltaire was verkeerd geweest. Daar is 'n hemel en daar is 'n hel en ek is in die hel. Moet tog nooit so lewe dat jy eendag sterwe in die hel. Weet jy wat sê Josua? Josua sê, kies julle dan wie julle wil dien. Maar ek in my huis, ons sal die Here dien. Weet jy, is so lekker, broer, dis al lekker wat jou vrou die Here saam met jou dien. Oh, die Here het al vir my gegee. Amen, amen. Dit versterk ons. Hoor mooi vanmôre, ek kan vanmôre sê, as suster Selma nie in die gees so vasgestaan het nie, die Here weet alleen, ons gaan na 28 jaar toe wat ons wag vir die geld. Nou naby. Die 24ste Augustus is dit 28 jaar. Weet jy wat? As ek voel, Here, dan sê my vrou, kan jy, wag gou, ek lees gou weer vir jou die profesie. Want sy skryf elke profesie op. Amen, prys die Here. Sy skryf elke profesie op. En dit, ons is daar om mekaar te versterk in die God. Ja, te bemoedig. Hoor mooi vanmôre, man. As jy 'n probleem het, die Here is nooit te besig. Is dit waar? Ons bel mekaar en dis goed as jy 'n probleem het, bel my. Ek gaan bid saam met julle. Vanmôre voor diens moes ek vir 3 mensies gebid het. Die een vroutjie sê ek moet bid, my pa het Parkinson. Ek sê ek gaan bid want miskien bid ek vir hom of vat die Here die skit weg van my ook. Is dit waar vanmôre? Maar bid sommer vir my, ek het griep. Toe bid ek vir haar. Amen. Ons moet wakker wees. Ons is dan so wakker as daar kans is om 'n geldjie te maak, as ons dan mag wakker lê. Maar ons moet wakker wees om 'n siel by die Here uit te bring. Om hom 'n hou te slaan vir die Here Jesus Christus. Is dit waar vanmôre, kind van God? Hy sê, of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Kan jy vanmôre waaragtig voor die Here, as jy nog nie bekeer het nie, as dit vanoggend jou kans om te bekeer. Want sterwe gaan ons sterwe. Weet jy, hier sit hier, ek kan nie mooi, ek vergeet baie gou, maar hier sit 'n man en dan gaan 'n profesie uit. En die Here deur broer Willie met hom gepraat. Ja. En vir hom gesê, is jou laaste kans. Maak jou saak reg. Ja, Piet. Piet, maak jou saak met die Here reg. En Piet kom my dag uit, né? En hy kom maak sy saak met die Here reg. 2 dae later sit hy daar voor Spring, is dit nog Springbok Kafee? Sentrale. Sentraal Kafee, ekskuus. Sit hy daar en hy eet 'n paai. En hy verstik in die paai en hy sterf. Nee. Hæ? Wat is er weer nog anders? Is ja. Ja, Iemand weet nog so. Ja, en hy sterf. Wat wil ek sê, waar is Piet? Piet is in die hemel. Hier was iemand anders daar, gaan 'n profesie vir hom uit. Die Here sê, as jy nie antwoord nie, gaan hulle jou stukkies optel. Ek tog, joh, Here, stukkies optel. Weet jy wat het gebeur? Die skollies het hom gevat en in stukke opgekap en hom weggegooi daar in die veld. Daar by Eendekuil. Ek sê weer, sterwe gaan ons sterwe. Hoe lewe jy? Evangelis Jan het gesê, as jy lewe met die swaard, dan sterwe jy met die swaard. Pastoor, ek steek nou nie mes en ek loop nie met die swaard nie. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, jou mond is baie keer die grootste swaard. Skerper as 'n swaard in 'n mond. En net dit wat jy saai, gaan jy eendag maai. As jy 'n tongetjie het wat jy maklik stoot oor mense op, as hy ding kom terug na jou toe. Is dit waar vanmôre? Want hiervoor het Christus ook gesterf. en opgestaan en weer lewend geword om oor dode sowel as lewende te heers. Jesus het gesterf vir my en vir jou. Maar ek is so dankbaar hy het opgestaan. Kan ons hier vanmôre sê dankie Here, U het opgestaan, U het die graf oorwin. Here, U het die sleutels van die dood kom vat by die duiwel. Amen. U het die van die dood die sê gou. Nee. Die angel van die dood. Die angel van die dood het U kom wegvat. Dood is oorwin. Daarom in die Here het ons nie nodig om bang te wees om te sterf. Moet nou nie die dood gaan soek nie. Nou die dag is my broer en skoonsister hier. En suster Selma sê, ek gaan oud raak, ek gaan 90 raak. My skoonsis sê, nee jong, ek wil nie so lank lewe nie. Selma sê, ek het nog baie werk wat ek vir die Here moet doen. Amen. Sy sê, gaan jy jou hele lewe hier op die plekkie bly. Ja. Selma, ek is geroep maar vir hierdie plek. Amen. Sy sê, ek lewe vir die dag dat die kerk gebou kan word. Dit is my droom. Wat is jou droom vanmôre? Om nog 'n geeltjie te maak? Wat is jou droom, of is jou droom, Here, ek wil hemel toe gaan, maar ek wil 'n klomp mense saam met my vat. Ja. Weet jy hoekom doen ek wat ek doen? Weet jy hoekom het ek my in so 'n gevaarsone gesit om op Facebook te gaan en deur, hoe noem jy daai mense wat my gescam het en geblackmail het as gevolg van op Facebook. Maar weet jy, deur dit stuur ek vanoggend vir meer as 1000 mense preke uit. Maar weet jy, toe die goed begin, toe sê die Here vir my, nou stop jy dit. Jy het jou deel gedoen. Is dit waar vanmôre? Ek eer vanmôre die Here God. Wat het jy al seer gekry vir God se werk? Ons velletjies is dun. Raakie, smaakie, proe nie. Wat het ons gedoen om een siel vir die Here in te bring? Dan sê hy, maar jy, waarom oordeel jy jou broeder? Of jy ook, waarom verag jy jou broeder? Want ons almal sal voor die regterstoel van Christus gestel word. Want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal God bely. Wie van julle het al gesê, ag, weet jy wat, het help tog nie, ek worry oor daai een. Hy sal tog nooit die Here dien. Is reeds daai een wat die Here op die pad gesit het. Weet jy, ek het bure wat naby my bly. Ek stuur die eerste keer vir boodskapie. Die persoon sê vir my, moenie boodskappe stuur. Ek skiep hom net so 'n rukkie, broer. Maak hom net mooi, maar stuur dit weer. Ek sê vanmôre vir suster Selma, kyk, hierdie persoon is een van die eerstes wat in die oggend kyk. Ja. Selma sê, hou jy net aan, ek sê, jy hoef nie vir my te sê nie, Here het lank al vir my gesê. Ja. Hou net aan, want nog een kan die hemel ingaan. Ja. As gevolg van luister na die Here en kyk nie na jou eie pyn nie. Ja. Is nie lekker as iemand vir jou sê, hoor jy stuur nie meer vir my boodskappe nie. Dan sê ons, o, fooi tog arme ek. Ai. Ek kry klaar met daai saak. So sal elkeen van ons dan homself vir homself aan God rekenskap gee. Weet jy wat sê Jesus vir die Fariseërs en die skrifgeleerdes? Hulle bring 'n vrou wat gehoreer het. Hy sê, Here, die woord sê ons moet haar nou stene. Ja, hulle klippe op. Hulle tel die klippe op. Dis God se woord. Hulle mag haar stene. Ek dink Jesus het op die grond geskrywe, nou waar is die man wat met haar Egbreek gepleeg nie. Jy het geskryf. Hæ? Maar Jesus kniel en hy skryf op die grond. Op die grond. Toe hy opstaan, toe vra hy nou, waar is hulle wat jou veroordeel? Ja. Jesus sê as hy een is wat 'n klip kan vat en gooi, En gooi. Met sonder sonde. wat sonder Sonder sonde, sondes is. ekskuus broer Willie, wat sonder sonde is wat kan afbuk en 'n klip optel en gooi. Jy kan Laat hy nie. gooi. Jy kan nie. Weet jy, ons wat ouer is, ekskuus man, ek gaan net sê, as jong meisie en man saam slaap, as ons gou om ons monde te sprei. Ons vergeet, was ons lewe skoon en heilig voor die Here. Is dit waar? By die oordeel wat ons oordeel, gaan ons weer geoordeel word. As jy 'n klip kan optel om te gooi, gooi my broer. Maar weet jy, ek het 'n ding agtergekom, as jy gooi, jy moenie gooi nie, dan val hy klip op jou. Ja. As jy sambok, lief is om sambok uit te haal en sambok te slaan, het jy al gevoel wat maak hy voorslag as hy jou trek? Want dis die voorslag wat klap, Hy slaat hard. dan kom klap hy ding jou. Is dit waar vanmôre? Maar God ons help. Hy sê, laat ons dan mekaar nie meer oordeel nie, maar besluit dit liewer om nie die broeder 'n hindernis of 'n struikelblok in die weg te lê nie. Ek weet en is oortuig in die Here Jesus dat niks op sigself onrein is nie, maar hy wat reken dat iets onrein is, vir hom is dit onrein. Dan gaan dit vanmôre baie oor die kos. Ek eet nie vark nie. Ek eet nie dit nie, want die woord van die Here sê. Maar weet jy wat, hy sê as jy slaghuis toe gaan, moenie vra wat daarin is. Maar moenie eet om jou broer en jou suster Oordeel nie. Struikelblok. 'n struikelblok te wees nie. Ja, nee. Dankie broer Willie. Amen. Prys die Here. Weet jy wat, dis nie wat ingaan nie, dis wat uitkom. Is dit waar ek sê altyd, as jy vark kan eet, kan jy muis ook eet, want die woord van die Here sê, muis en vark is dieselfde ding. Maar hoor gou mooi vanmôre. Ons sien dat toch aan. Ja, jy sien daar toe gaan. Amen. Maar ek sê weer, laat ons ophou met hierdie nitty-gritty goeders om dit die evangelie te maak. Amen. Maar dat ons sal sê, Here, U het alles geheilig. Here, heilig my. Is dit waar? Ek sê, Here, heilig my. Begin by my, Here, dat dit wat uit my uitkom heilig sal wees. Ek vra vanmôre dat jy net 'n bietjie geskud word. Dan sien ons wat se vrugte val uit jou boom uit. Is dit waar vanmôre? Weet jy, laat die Here maar liewer skud, dat die vrotvrugte val, voor die eendag voor die Here kom, en al hierdie vrotvrugte vat jy in jou pak saam. Want God se woord sê, elkeen gaan sy eie pak dra. Is dit waar vanmôre, broer Johan? Hy sê, maar as jou broeder deur voedsel gegrief word, dan wandel jy nie weer volgens die liefde nie. Moenie deur jou voedsel hom te gronde rig vir wie Christus gesterf het nie. Laat dan van die goeie wat aan jou behoort nie kwaad gespreek word nie, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Ek lees dit weer, want die koninkryk van God, Suster Selma, is nie spyse nie. Daarom moet jy vir my lekker kos maak, prys die Here, en drank nie. Maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Ag, weet jy, ek wil vanmôre iets sê, man. Ek het so gelag voor diens. Bertie se vrou kom, laai hulle hier af. En sy sê, pastoor Bertie was gisteraand by die Jesusfees en hy het nie daai verskriklike kopseere gekry nie. Verlede Sondag was hulle by 'n troue en toe was daar drank en toe kry hy kopseer. Ek sê die Here slaat op hy kop en sê jy gaan nie vat nie. Is dit waar vanmôre? God kom maak jou vry, man. Hoor mooi vanmôre. Ek is so trots op my broer. Toe hy na daardie troue toe gegaan het, kon hy gesê, wat, ek vat net so een doppie. Ja, knasie. Is dit waar? Maar wanneer die Seun van God jou vrymaak, dan maak hy jou waaragtig vry. Is dit waar vanmôre? Jy los die drankie, drank los jou. Amen. Ek het hier probeer om op te hou met drinkie. Die Here het my verlos vandag. Maar die lollipop was nog 'n probleem. Amen. Maar God het my kom help. As jy nog 'n lollipop probleem het, God gaan jou help. Amen. Dis nie my werk, is God se werk. Dis die Here se werk. Want hy wat Christus hierin dien, is aan God welgevallig en by die mens geag. Laat ons dan najaag wat tot vrede en onderlinge stigting dien. Kom ons jaag die vrede na en die heiligmaking waarsonder niemand God sal sien. Weet jy wat vang mense? Die kennis van die woord, nee. Die koordans, nee. Die liefde van Jesus. My boetie hulle ry uit die strand uit hiernatoe. Hoekom? Want hier is liefde. Is dit waar, suster? Amen. Hier is liefde. Mag hierdie liefde uitvloei uit ons uit, soos fonteine van lewende water. Amen. Het jy geloof? Behou dit vir jouself vir die aangesig van God. Moenie loop en breek met jou geloof. Wys jou geloof. Ja. God sê wys my jou werke en ek sien jou geloof. Toon jou krag, sê Paulus. Ja, hoe sê? Toon my jou krag. Amen. Toon my jou krag. Toon my jou geloof. Geloof is 'n werk. As 'n werk. Geloof sit nie en wag nie, geloof doen iets. Ja. Man, verlede week, die Here weet, ek sê Selma ons kan nie, Selma sê ons kan. Toe koop sy weer nog 'n stel, die derde stel, hierdie sitkamer, wat noem jy die goed? Victoria Hans. Victoria Hans se stoele. Ek sê in wat? Sy Maar sê sy af. hy gaan op die verhoog van die nuwe kerk. kerk. Nie vir my huis nie, Nie vir my huis nie. vir die kerk. Het jy 'n visie vir God se werk? Geloof moet werk. Is dit waar? Ek sê vrou, sy sê hoor gou mooi man. Ek het vir Oosterwind elke week sê jy weet nie hoeveel het ek vir Oosterwind betaal om hier te werk nie. Dan lê Oosterwind, dan slaap Oosterwind. Hy werk net so rukkie as hy daar toe is, dan gooi die op. Dan moet ons betaal. Sy sê al daai geldjie hou ek vir myself. Hy werk nog self. Sy sê weet jy wat doen ek daarmee? Ek betaal daarvoor, betaal ek hierdie bank af. Ja, betaal het. Amen. Want weet jy, haar visie het geskuif. Ons kan nie net sit en wag, Here, die geld moet nou kom nie. Nee, is naby. Ons moet iets doen. Maar dit Is dit waar, naby, broer? maar ek Want sê dit bring verlore. God se hand in beweging en sê maar, jinne, weet jy, ten spyte van dit bly hulle glo. Hulle maak 'n voorbereiding vir die voorbereide plek van God. Hierdie gaan die mooiste kerk in die Suid-Afrika wees. Amen. Ja, dit gaan. Jy moet inhang hier, man, jy gaan in 'n mooi kerk wees. Ja. Want jy was jare tevrede met hierdie. Ja. Iemand wat uit die strand uit dryf vir hierdie, hy die Here in sy Dit hart. is Hy soek Jesus. ja. Hy sê, het jy geloof, behou dit vir jouself voor die aangesig van God. Ja. Gelukkig is hy wat homself nie oordeel in wat hy vir geoordeel ag nie. Maar hy wat twyfel as hy eet, is veroordeel, omdat dit nie uit die geloof is nie. En alles wat nie uit die geloof is nie, dit Sonde. is sonde. As ons iets doen, doen dit in die geloof. Sit jou voet in die water. 'n Ander man gaan dit nie vir jou doen. Nee, hulle gaan dit nie doen nie. Is dit waar? Weet jy wat doen ek en suster Selma? Die laaste ruk my suster, ons roep weer daai geld soos ons dit nog nooit geroep het. Toe sy stel koop, toe sê ek, Here, U sien ons harte, Here. Here, ons gaan nie daai stel koop dat hy die kerkie net vol staan. Nee. Ons gaan hy keer stel koop dat hy pragtig kan vertoon voor op die verhoog. Hy het 'n plek. Yes. Ek sien hom. En hy's maroon, hy's soos die woord van die Ek Here sien hom sê. al. Hæ? Ek sien dit al daar Hy's binne. rooi. Ek kyk daar binnekant en sien ek die verhoog. Geloof, kyk mos. Amen. Hy weet wat. Prys die Here. Ek sê môre weer. Alles wat jy doen in die geloof is nie sonde nie. So gaan toets vanmôre, hoeveel goed doen ons wat sonde is? Wat ons nie geloof het nie. Dat ons besef, Here, dit wat ek nou doen, is nie by God 'n regmerk nie. En as dit so in ons lewe is, dan gooi ons daai een kant. Amen. Ek sê vanmôre 'n mooi ding in die Here. Ek is iemand wat lief is vir mense. Ek is 'n mensmens. Weet jy, toe ek by die Here uitkom, toe verloor ek al my wêreldse vriende. En dit was vir my bitter swaar. Maar weet jy, dit wat ek bygekry het, is so spesiaal. Ek wil weer vanmôre vir jou sê, die ruiltransaksie wat ek gedoen het, is baie beter as wat ek gehad het. Ek het vanmôre, al het ek en Selma nie kinders nie, het ons 'n familie in die Here, behalwe my familie. Ek het geestelike familie in my lewe. Geestelike familie wat ek na moet kyk. Amen. Pastoor, hoekom worry jy oor my? Los my. Nee, ek kan nie, man. Ek gaan vir elkeen, want ek is 'n herder, gaan vir elkeen gaan ek voor God staan. Maar as jy nie kan nie, hoe sê hulle, jy kan die perd vat tot by die water, maar jy versuip hom as jy sy kop onder die water. Ja. Is dit waar vanmôre? Mag die Here ons help vanmôre. Dat ons sal besef, Here, dit wat ons doen, is dit uit geloof vir U of is dit vanmôre geloof in die wêreld? Maar jy, waarom oordeel jy jou broeder? Of jy ook, waarom verag jy jou broeder? Want ons sal almal voor die regterstoel van Christus gestel. Ek wil vanmôre voor ons loop. As jy nie so voel nie, asseblief moet dit nie doen nie. Wil jy nie vanmôre opstaan? Ons broers, dat ons mekaar sal vasdruk. Ons susters, mekaar sal vasdruk. Ja. En vir mekaar regtig waar sê wat jy diep in jou hart voel. Vanoggend is dit jou beurt om vanmôre op te staan, vir jou broer te gaan vertel wat hy vir jou beteken in die God het. Want hoor mooi vanmôre, die duiwel wil nie hê ons moet vir mekaar vertel hoe lief ons mekaar het. Is dit waar vanmôre? Weet jy, hierdie week het iets met my gebeur wat my besef, Here, u kudde, ons moet die liefde aanwakker onder mekaar. Is dit waar vanmôre? Liefde loop vinnig weg, kind van die Here. As jy vanmôre voel, Here, ek gaan die eerste beweeg. Amen. Here, kom vanmôre na toe. Ek kom vanmôre te Here. Here, ons En dis dankie dat ons mekaar sê ons is lief vir mekaar, Here Jesus. En dankie dat U ons vir mekaar op 'n paai gesit het om vir mekaar te bemoedig en sterk te maak. En dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Here, baie dankie dat ons weer vanmôre kan sien. Ons so wil u lewe tussen mekaar. Ja, Jesus. Ja, Jesus. Dankie Jesus. Jesus, hierdie twee. Vanmôre is my liefde. Hou ons styf vas, Here, tot die dag van die koms. Dankie vir jou liefde. Ja, Jesus. Amen. Here, ek bid vanmôre vir my broeder. Raak hom aan, genees hom, Here, maak hom los in Jesus. Yes. Here, ek bid vanmôre vir broer Johan. Here, ek wil bid in die naam van Jesus Christus. Hou hom vas, Here. Here, ek het hom baie lief, Here, dat hy dit sal weet vanmôre. Dat hy nie sal twyfel daarin nie. Dankie vir hierdie kosbare man. Here, dankie dat U hom volmaak gesond gemaak het. Ja, dankie. Here, ek bid vanmôre vir my broeder. Staan hom kenlik naby. Here, wees vir hom 'n God van naby. Die seer binne in hom, wil U dit kom wegneem. Here, dat U hom opnuut sal salf. Here, dat U hom sal aanraak met U liefde. Here, ek bid vanmôre vir broer Johan. Raak hom aan, Here Jesus. Hou hom styf vas in Jesus naam, Here, dat hy vanmôre sal weet ek het hom baie lief en U het hom baie lief. Dankie, Here. Amen. Amen. Halleluja. Ja, die Here is goed en maar net Prys die Here. Ons moet net doen wat die Here vir ons sê. Yes, amen. Here het gesê ek moet hierdie doen voor die diens. Ek vra Here, vergewe my. Skryf dit af as ouderdom, maar ek het gedoen wat die Here vir my gesê het om te doen. Maar dit was in ons daar waar ons kerk gaan in die strand op, het dit ook gebeur. Dat die pastoor ook gesê het ons moet mekaar ondersteun, mekaar druk. Amen. Hy het gesê ons moet vir mekaar bid. Yes. Maar sê ek moet nie vir haar bid nie. Ja. Ek moet vir met anders te bid. Yes. En toe het ons so vir mekaar gebid. Amen. Jy weet, pastoor, wat my so wonderlik is van die Here. Die mens skinder so baie. En ek gee nie om wat mense van my dink. Yes, ek wil God se skapie wees, nie die mense se. Amen. En ek en my vrou werk daar by die pannekoeke. En dit was vir my lekker. Toe kom maar mense daar na ons, twee mense na ons toe. Was dit een of twee? Toe sê hy vir my, ek kan sien julle twee is kinders van die Here. Amen. Ja. Amen. En dit is die lekkerste. Yes. As mense kan sien, jy moet nie kan sê ek is 'n kind van die Here. Ja. My broers en susters moet kan sien. Amen. Ja, Amen. Ons is kinders van die Amen. Prys die Here. Dis Amen. hoekom ek die Here so liefhet. Ek wil nooit sonder hom wees. Yes, Nee. Lord. Mense kan maar skinder. Ja. Yes. Ek vir daai wat vir my Yes. skinder. Amen. Amen. Ek sê altyd as hulle vir my skinder, het hulle my lief. Amen. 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 Prys die Here. Pastoor Marius het eendag iets wonderliks gesê. Toe sê hy, kyk gou na die bal. Ek weet Deen klink of hy praat, maar hy word maar net bietjie geskit. Maar die bal praat hy. Wat doen hy? Hy Skyn sy lig. Skyn net. Hy kan nie praat. Ons as kinders van die Here praat te veel en ons skyn te min. Ja. Skyn te min, ja. Amen. Ons praat ons salwing weg. Ja. Is dit waar? Dit is waar. Ons jaag mense weg deur hierdie lang Hierdie tong. mond. Pastoor Chris Diederik, hy kom een aand en hy is onder die krag van die Here. Of nee, die suster kom besoek hom by die huis of daar by die tent en sy bring 'n koek. Sy sê, pastoor, ek het net die koek gebring want hy sê, suster, ek is bly jy's hier, jong. Ah. Sy sê, hoekom? Sy skrou vrou, bring gou die skerp knipmes hier. En sy bring die mes. Hy sê, wat wil jy doen? Sy sê, ek wil daai skindertong van jou afsteek. Amen. En dis so waar. Mag Jesus my skindertong afsteek. Mag Jesus my oë wat nie God se genade kan sien nie, wegneem en vir my oë gee wat God se liefde gee. Amen. Mag God ons vanmôre kom omskep dat ons sal weet dat mense na ons sal kyk. Sy sê, hoor jy maar, is jy leerling Christus? Nee man, jy moet maar leerling Christus. Is jy kind van die Allerhoogste God? Jesus. Mag die Here help Ja. dat ons sal skyn vir Jesus. Ek sê weer, weet jy, baie keer raak ons battery aan pap. Vanmôre voor diens, die duiwel ken aan my swakpunte. Annetjie het eendag gesê, pastoor, jy en tegnologie, of hoe het jy gesê? En sê, mooi maatjie, sê, weet jy wat gebeur? Bertie tel die selfoon, die ding op en die selfoon val haar van bo, boep, plat. Mors dood, alles is dood. En daai is my, glo nie die Here neem my kwaadlik nie, maar deur hom werk ek vir die Here, seker omtrent, ek weet nie hoeveel ure op 'n dag nie. Eerste ding wat ek dink, Here, nou kan ek môre nie boodskap uit. Here, U weet ek het nie geld. Ek roep, in die oggend op. ek sê, Here Jesus, U weet, dit is my Bybel wat ek die woord uitstuur. Here, ek het nie geld vir, Here, herstel hom en berg die druk. Hy sê, prys die Here, pastoor, daar kom hy aan. Amen. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Ek wil vanmôre vir jou sê, God is op die troon. Yes, amen. En dat mense na ons sal kyk. Weet jy, is 'n kwaai kind van die Here 'n mooi ding? Nee. 'n Opgeblaase Nee, kind dit van is die nie Here. regtig Ons moet mekaar vermaan. Ons moet mekaar vermaan, maar dit. In liefde. Ja, Maar met dit is liefde. mense wat altyd Maar so ek lyk. praat van iemand wat Hoor, hulle lyk het het suurlemoene geëet vir die breakfast. Ja, dis mos Hy het nooit 'n smile nie. Ja, ons het daar by die koskarretjie ook al, dan praat ons van die Here. En as mense wat so opgewonde is, want ons prys die Here baie, want die Here is goed vir ons. Amen. Ja. En as daar mense is, dan sien jy kan sommer sien, hy is nie 'n kind van die Here nie. As jy begin praat, dan draai hy om en loop hy. Yes. Maar verstaan jy wat ek wil sê, daar's niks leliker as iemand wat nie blydskap het. Bombasties. Ja, Wat nie blydskap het. Ja, of het altyd Want bombasties. hoor gou mooi, die blydskap in die Here is my beskutting. Ons moet nie lyk of ons kwaad is vir die wêreld. Suurlemoene geëet. Amen. Ons moet bly wees in die Here. Een van die predikers, hy gaan te keer en skree vir hom, "Are you mad?" Hy sê, "No, I'm glad." Die wêreld moet sien ons is bly, want Jesus maak my bly. Die wêreld kan my nie bly maak. Ja, moenie kom mors hier, die dag as hy geld kom, gaan julle hoor. Dan gaan ek daarom op. Hoe dreun hierdie aarde soos ek en Selma spring. Dan ken word ons Pastoor, gaan dit gebeur? Man, my familie sê Hulle sê hulle hoop maar. Hulle hoop so. Nee, ek sê hoop is verby. Ek glo dit gaan gebeur. Yes. Amen. Prys die Here. Mag Jesus ons help dat ons sal volhard, dat ons mekaar sal lief hê. Ek dink op die einde van die dag, vanoggend se boodskap het gegaan. Kom ons wees lief vir mekaar. Yes. Wankel nie. Want liefde maak ook, soos die broer sê, dat ons mekaar vermaan. Maar ja, Broer, ek is lief vir jou, maar die ding wat jy doen, as jy gaan maak dat jy nie die hemel ons sien moet kyk na mekaar. Amen. Help. Kyk. Moenie praat oor die man se probleem nie, bid vir die man se probleem. Ja. Daar lê die antwoord. Dis die ding. Mag die Here ons help. Kom Hier ons staan pastoor, op. ek sê een keer vir my jongste seun. Ek sê vir hom, word jy wakker in die nag? Hy sê ja pa, baie. Ek sê, het jy al vir die Here gesê dankie om jy wakker word? Ja. Ek sê ek staan 3 keer in 'n nag op om toilet toe te gaan. Ja. En dan sit ek op daai toilet en dan praat ek met die Here en ek sê ek is so bevoorreg om hier te gaan sit en bid. Yes. So. Hoe meer jy vir hom bid, hoe meer seën die Here. Amen. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Kom ons sing 'n lekker liedjie tot eer van die Here. Nie wat nie sê. Interessant. Ja. Hulle gaan ons sing. Hoor hoe sing hulle? Dis baie se werk. Jy kan saam speel. Ja, jy moet saam speel. Maar dat speaker is af. Jy kan maar speel met my. Ons gooi dit so, gooi dit saam. Maar gaan maar net so saam. Ja, nee, hier so bou my broer. Ons gooi deur die speaker. Ja. En ons bid maar vir hy vir hom. En hy lewe sal Die mic gaan nie werk nie. Pastoor het hy dingetjie uitgetrek. Hey, okay. Sing sonder mic, broer Willie. Ek sal hom net afgoed. Amen. Prys die Here. God is goed daar. God is goed daar. Vader in Jesus se naam, kom ons vanmorgen na U toe, Here, so baie dankie vir die woord, Here, wat uitgegaan en dat U Gees en napredik en die kosbare woord sal wees, Here, en daarin van mekaar sal skei, en die Gees van die Here met u en elkeen wat ons sal wees en sal bly, in Jesus naam. Amen. Mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees En die genade van God ons Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke sê saam met my. Amen. Die Here seën vir julle, baie lief vir julle. Kom ons wees lief vir mekaar en ons dra mekaar se laste. Bertie, help hom gou daar. Okay. Ja, boer. End. Hoe is het end? Bertie, Gaan net gou na die oorhuis toe. Reg. En ek gaan vir Annetjie gou. omry. Kan julle nie goed vir Bertie? Net end is. Ja, ek het gedruk, maar hy wil nie gaan nie. Daar is hulle so. O, okay, dit. Die end. Gaan my ook die pare. Is so ver vir hy sou kan. Annetjie, Ek het nog gister